Goeiemôre mevrou de Lille. Hoe gaan dit saam met u? Dit gaan baie goed. Ek is baie bly om hier in die Oos-Kaap te wees. Ek was so 2 jaar gelede was ek laatst in Humansdorp gewees in die gebied. Okay. En jy weet elke keer as jy terugkom, maar kyk jy so 'n bietjie of goed verander het. Ja. Baie al geteer en so aan. Yes. Maar daar is vordering, maar ek dink is 'n bietjie te stadig. Is te stadig, nee? Ja. Okay, ek wil graag weet wat is die missie van die party? En die visies, miskien dit kan summarise kortliks. Wel, ons het besluit om jy weet daar is, laat net dat ek so begin. Hulle sê as goeie mense niks doen nie. Ja. Dit is wanneer al hierdie verkeerde dinge seevee. Soos korrupsie en al die goed wat in ons land is. Mense het geneig om net terug te sit en te sê, o, kyk wat maak hulle. Maar wat ons probeer doen is om vir mense te sê dat ons self moet ook iets doen. En daarom mobiliseer ons die goeie mense om ons land reg te rig. Okay. Die verskil tussen ons en ander politieke partye is nie net om die klagtes te noem en te herhaal nie, maar dis wat elke verkiesing gebeur. Ons kom met oplossings vir die probleme van ons land wat ons voorstel. En dan natuurlik oplossings wat daar getoets is van tevore waar dit gewerk het. Yes. So is nie net 'n oplossing wat uit die duim gestuig word nie. En ons wil bydra dat ons demokrasie beskerm, ons land beskerm. Dit is 'n baie mooi land. Ons het baie probleme ook. Maar ons wil sê aan die goeie mense, as goeie mense niks doen nie, dan gaan alles so verkeerd in ons land. Wat kan jy my vertel oor die jeug? Waar pas die jeug in? Wat het u in gedagte met die jeug van vandag? Wel, ek weet eens almal praat van die jeug en almal praat van die jeug wat werkloos is en in die jeug is dit en die jeug is dit. Ja. Maar jy weet, iewers in die Bybel sê hulle ook jy moet luister na die mond van die suigeling kom die waarheid. Yes. Ons skep daardie geleentheid vir die jeug om vir hulle te sê, kyk my daar bydra was. Ek het gebeklei in die stryd teen apartheid. Ons het vir almal die stem gebring, maar wat nou? So, ons skep hierdie platform vir jong mense om te sê, hier is nou 'n platform waar julle nou kan by mekaar kom en julle eie toekoms ontwerp. Jy weet, ons het gedroom wat ons jonk gewees het, né? Gedroom dat eendag gaan ons 'n vry land hê, eendag gaan ons 'n stemreg hê en alles dit. En ons het uitgegaan as die jeug van daai jare, 1976 se jeug, en gesê ons moet daai vryheid hê. En ek dink vandag se jeug moet ook daardie visie kry waarvoor hulle wil beklei, want niks gaan afgelewer word op 'n silwertrein nie. En in die good movement skep ons daai geleentheid vir jong mense. Ek wil graag hê jong mense moet self in die parlement wees, moet self in die wetgewer wees. En hulle moet mooi vir daai klomp ou mense laat verstaan dat niks in verband met ons sonder ons insameling. So ons is baie sterk op die jeug, ons mobiliseer die jeug, want die jeug moet toch oorvat van ons. So is weer eens in ons geval, as dit nie net praat van jeug nie, ons bring omtrent 70% jong mense en 30% ervare mense by mekaar en ons sê laat ons nou voortgaan en oplossings kry vir ons land. Dankie. Kan jy meer vertel oor die staatskaping, debakel wat ons so hoogte vier? Waaroor gepraat, die staatskaping? Stateskaping? Ja nee, dit is 'n bloody skande. Yes. Dit is 'n groot skande. Dat onder ons oë onder ons neuse het die mense amper ons land onder ons uitgesteel. Yes. So, en die vraag is dat, hoekom het ons toegelaat? En ons weet nou, ons begin nou die prentjie te sien, wie is verantwoordelik daarvoor. Maar ons wil ook acties teen die mense, wat ons land so geplunder het. En weer eens, ons lewe in 'n demokrasie. Veelparty demokrasie. Dus hoekom ons deelneem, ons het die idee, ons gaan daar die idee voor die kiesers sit, met 'n plan, en die kiesers kan hulle keuse maak. Daar's net een manier hoe om 'n oplossing te bring. En dit is deur te stem. As jy die huidige regering wil uithê, die enigste manier is hulle is ingestem, hulle moet uitgestem word. So ek weet daar's baie mense wat hopeloos voel, wat voel hulle wil nie
deelneem nie en ek kan verstaan hoekom dit is. Maar ongelukkig dis hoe die lewe werk. Ons moet stem. Ja. En dan die ANC en die Zuma-val. Kan jy miskien daaroor praat? Uitbrei? Nou, jy moet ons teruggaan in die afgelope 25 jaar. Jy sal sien gedurende die tyd van Tata Madiba het ons almal was gesien daar is 'n rigting. Dis waarna Tata ons lei as die land. Hy het gepraat van reconciliasie, het ons hoop gegee en dit was baie hoop in ons land. En na Tata ons verlaat het, na 5 jaar, toe kom Thabo Mbeki in. Toe word Thabo Mbeki nou wys dat hy is verskillend as Tata en hy kom met die African Renaissance en hy begin weer die mense net so verdeel en elkeen gaan toe weer in hulle eie hoekie in. Maar minstens onder Thabo Mbeki het die ekonomie het gegroei en daar was baie meer werke geskep. Maar toe kom disaster. Toe strak disaster vir ons in 2009. Jy weet, ek het die vlekkie geblaas op die wapenskandaal en ek het in 1999 gesê die man is betrokke. Ons het bewering dat hy betrokke is. So waar is pragtig hy word gekies as die president in 2009. En daarvanaf het ons net afgerond gegaan. Maar wie is ons elke keer onze land was nou op die afgrond, ons het gesien daar diep gaan ons val. Toe kom die verandering, toe kom president Cyril Ramaphosa nou in en toe voel die mense nou weer hoop. Hulle sê, ag Here, enige iets behalwe Zuma. So, ek dink Ramaphosa het 'n groot uitdaging in sy land en wat hy beloof vir die mense. Ek is bly oor al die kommissies wat hy aanstel. Dit lyk nou ons land word geregeer deur kommissie, maar ten minste sien jy aksie en Suid-Afrika kom nou agter die kap van die byl, ons kom nou by die waarheid uit. Ja. Okay, waarom moet die gemeenskap vir die goed stem? Wel, weer eens vir die mense. Daar is navorsing wat wys dat amper meer as 30% van Suid-Afrikaners voel moedeloos met die huidige politieke situasie. Hulle is moeg van die ANC, hulle is moeg van die DA en hulle is moeg van die EFF. En ons kom met daardie alternatief. Wat wys dat ons is almal patrioties Suid-Afrikaners. Ons is goeie Suid-Afrikaners. Goeie Suid-Afrikaners is nie rassiste nie. En dat ons wil daardie alternatief vir die mense van Suid-Afrika skep. Terwyl hulle drie so onderklei met mekaar en dit gaan meer oor grandstanding, dit gaan meer oor hulle partye en minder oor die mense en dis ook ons vra vir die mense, hier is nou weer 'n kans. As jy moedeloos is, as jy hopeloos is, gee goed 'n kans en werk saam met ons om oplossings te kry vir ons land. Ons weet die werkloosheidsyfer is hoog in die Oos-Kaap, né? Wat het u in gedagte oor die buitelandse beleggings? Wat gaan julle doen? Wel, die buitelandse beleggers het 'n groot keuse. Die wêreld is groot. Ons leef in 'n global village. So, Suid-Afrika is die vlewe van die maan waar die buiteland skuld ons niks. Die wêreld skuld ons niks. So ons moet die omstandighede skep waarby daai beleggers kan voel. Hulle het nou die confidence in ons land dat hulle wil hier kom belê. En so wat die regering moet doen is om te kyk eerste laat ons die goed wat die beleggers nodig het, soos elektrisiteit en water, dat ons wel water het, dat ons elektrisiteit het en dat ons regte paaie bou en dat ons belê in infrastruktuur reg oor die land en dat ons belê in onderwys en al die skills wat nodig is. So as ons dit kan regkry, dan sal die beleggers inkom in ons land. Okay. Sê my na die verkiesing gaan julle in 'n koalisie miskien met een of ander party? Wel, jy sien koalisies word nou pad van die tekstuur van ons land, soos jy gesien het. In Johannesburg is die DA saam met die EFF, die DA saam met die EFF en Tshwane en daar's baie ander koalisie vir alle plaaslike vlak. Ek dink ons gaan nou vir die eerste keer sien aan ons dat koalisies gaan ook provinsiaal en moontlik nasionaal ook ontstaan. Ons sê dat ons praat nie nou oor koalisies nie. Ons gaan nou uit om seker te maak
dat ons die meer stemme kan kry, dat ons het 'n nuwe idee wat ons daar uitsit, 'n nuwe plan hoe ons 'n land regter. En dan na die verkiesing, as dit nodig is, want as nie een party 'n volstrekte meerderheid kry nie, dan sê die wet dat die partye wat gekies is, hulle moet by mekaar kom by 50% tot 1, en dan sal ons gewillig wees om te praat met mense na die verkiesing. Alles sterkte mevrou de Lille. Baie dankie hoor.